Episode 7. Goudsoekers. Danny sal ons inlig waar oor die saak gaan. Die kabouter Ivan het 'n klag ingedien dat hy onlangs gesteel is, u edele. Dankie Danny. Ons sal eers luister na wat Ivan te sê het. Ivan, ek wil net graag sê u edele dat ek soos alle ander kabouters nie baie waarde aan goud heg nie. Vir my is dit net nog 'n mineraal, maar dit het die voordeel dat dit maklik vormbaar is. Dit is hoekom ek besluit het om my badkamer met goue blaartjies te versier. Net plat druk. Nou die aand het ek die blare op die vensterbank gelos, sodat ek die volgende dag verder kon werk daarmee. Maar toe ek die volgende oggend wakker word, ek het vermoed dat dit die werk van 'n ekster was. Want almal weet hulle is lief daarvoor om goed vas te lê wat nie aan hulle behoort nie, veral as dit iets is wat helder is en blink. Daarom het ek 'n lokval gestel. Sien daardie aand en ek kan sonder twyfel sê hy is die skuldige. Sal die advokaat vir die verdediging asseblief sy saak stel? U edele, alles wat Ivan gesê het is onteenseglik waar. Al die bewyse en die getuienisse steun ons, maar daar is nogtans 'n logiese verduideliking vir die voorval. En wat is die logiese verduideliking? Dat elke lewende wese sy eie lewenswyse het en dat dit vir hom onmoontlik is om te verander. Ek stem saam met jou, maar diefstal is 'n baie ernstige oortreding. Sy verskoning is dat hy so gebore is, edele. Hy het boonop klare koue stortpad gehad vir sy straf en hy is regtig baie, baie jammer. Op grond van hierdie getuienis, edele, wil ek u vra om my kliënt nie te swaar te straf nie. Hy is baie jammer en beloof om dit nooit weer te doen nie. My uitspraak is as volg: die ekster moet al die goue blare wat hy gesteel het terugbesorg aan Ivan, die ware eienaar. Is dit al, u edele? Dit is al, ja. Want ek aanvaar die verskoning dat alle eksters van nature diewe is. Hulle kan dit nie help nie. Dit is in hulle bloed. En buitendien ek reken uit al klaar die koue stortpad gehad wat 'n goeie straf is. U moet hier teken onderaan. Dankie dat u so goed verstaan, u edele. Die hele gedoente oor goud herinner my nogal aan die keer toe ons Willeweste toe gegaan het. Kan jy nog onthou? Natuurlik onthou ek nog. Dit was 'n onvergeetlike avontuur. Rye en rye waans vol gouddelwers het opgedag. Hulle wou die riviere kom fynkamp vir daai een metaal wat nog altyd vir die mens so waardevol was. Goud. En saam met die mense het hulle katte gekom. Die ewige vyande van rotte en muise. Maar hulle is ook van die grootste vyande van kabouters. Nou goed vriende, ek gaan vir julle 'n tipiese Kaliforniese liedjie sing. Ek is seker julle gaan daarvan hou. Kalifornië, jy is my lewe, ek wil jou. My stem klink of ek 400 jaar oud is en ek is maar nog net 275. Doe maar goed dan, jy's verniet bekommerd. Jy lyk baie ouer as wat jy is. Dadidam, dadidam.
Kom nou, manne. Kom, vergeet eerst van die muziek en eet een stukje mieliebrood voor ons naar die rodeo toe gaan. Danny? Oh, het ruikt zo heerlijk. Ik is gek naar mieliebrood. Oh, is heerlijk. Ik heb nog altijd gezegd dat jij die beste kok in de hele wereld is. Buitendien, dat lijkt mij mijn muziek het voor Klaus en Danny honger gemaakt. Het is 12:00, ek het nie besef, dis al so laat nie. Ons moet gaan, die rodeo se fees optog gaan enige oomblik begin. Dit gaan wonderlik wees, ek beloof julle sal dit nooit in julle hele lewe vergeet nie. Klaus, kijk naar daar die wa van Wisconsin. Denk je niet eens mooi niet? Ja, dit is. Kijk net hoe goed hanteer die man die vangriem. Kijk, die volgende wa verteenwoordig die staat van Texas. Muziek, denk jij niet ook zo? Ja, is baie mooi, maar die muziek van Californië is nog mooier. Denk jij niet zo nie? Is mooier, behalve wanneer jij dit sê. Ek smeek jou goed aan. Moe nie sing soos vroeger vandag nie. Het sal begin reen en ons hele dag sal in sy piekie wees. Die hele rodeo ook. Californië, jy is my lewe. Ik wil jou my hart voor altijd. Oh nee, goed dan. Bly stil, bly stil. Kabouters van die Verenigde Staten. Die rodeo gaan nou begin. Ons eerste nummer vandag. Die geduchte ruiter Freddy Wayne. Nommer, dames en heren. Ons is die grootste, wildste rot in Amerika hier. En drie uitstekende ruiters gaan proberen om te rijden. Als een van hulle dit reg kry om bo te bly, sal hy die nieuwe kampioen wees. Probeer weer! Niemand kon nog lang genoeg bo op kwaaikie bly nie. Hy het al die leste van ons Amerikaanse ruiters afgegooi, maar ons het oorseese gaste hier in ons gelederen. En ek gaan een van hulle uitnooi om te kyk of hy kwaaikie kan ry. Kom Danny, wil jy nie die nieuwe kampioen van die Verenigde Staten word nie? Huh? Nee, ek kan nie. Moet nie bang wees nie, natuurlijk kan jy daar rondrein. Kom nou, Danny, is baie makkelijk. Kan jy jou indink hoe die meisjes weer jou te keren sal gaan, as die eerste Amerikaanse kampioen is? Vrienden, die dapper buitenlander het ons uitnodiging aanvaar om te kijken of hy op kwaaikie kan ry. Hey. Die buitenlander is een bijzonder goeie ruiter. Hy het lang genoeg bo gebly om die nieuwe kampioen van die Verenigde Staten te word. Geet hom welkom, dames en heren. Dit is voor mij een eer om jou als nieuwe kampioen van die Verenigde Staten te verklaren. Dankie. Yeah.
Die gedoente kon een groot ramp afgegeven. Maar hy het achter die rotte aangekom. Rotte is katte se geliefkoeste kos. Ja, maar hy is ons ook gevangen. Die ergste is dat die rotte ons amper vertrappe toe hulle gevlug het. Maar hy was nog nooit voorheen katte geweest nie. Dan moet daar een goede verklaring wees hoekom die katte nou skielik hier is. Wanneer het julle hulle die eerste keer hier opgemerk? Het was daar die waans met die goudprospekteerders wat die katte een paar weken geleden hier aangebring het. Ek dink die rede hoekom die prospekteerders die katte aanhou is om te keer dat die rivierrotte die plek oorneem. Maar die katte bly nie by die rivier nie. Hulle gaan in die woude in en terroriseer allemaal en alles wat voorkom. Pap, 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 pap. Oh, Kitty. Bedaar nou, kind, bedaar nou. My arme dochterkie, kyk hoe bewe jy kom. Bedaar nou, vertel ons alles wat gebeur. Ek het in die bos gaan ry op my gunsteling rot en skielik was daar een paar groot katte voor ons. Maar hulle het ons nie gesien nie. Ons het hulle eerste gesien en dadelijk achter die bos gaan wegkruip. Het was akelig geweest, mama, ek bewe nog altijd van die skrik. Wel, ons is baie gelukkig en niks gebeur het nie. Bedaar nou, my kind, jy is nou veilig by ons. Ons sal iets moet doen om die verdekselse katte hier weg te kry. Iets wat hulle vir altyd hier sal weghou en sommer gou ook. Ek onthou 'n baie ou story waarin die muise besluit het om iets te doen aan 'n kat wat hulle geterroriseer het. Hulle het besluit om 'n klokkie om sy nek te hang en toe op die manier kon hulle hom van ver af voor aankom en vinnig genoeg weghardloop. Maar hier sien net een kat nie, is baie. As daar baie katte is, het ons baie klokkies nodig. Maar net soos in die story is ons probleem om het om hulle nekke te kry. Nou wie sal dit nou doen? Ek dink ek is die regte persoon om het te doen. Ek sal het echter nie kan doen as hulle wakker is nie en daarom sal ek wacht tot hulle slaap. Oeh, dit is so gevaarlik wees. Kitty, jy moet onthou dat ek die kampioen ruiter van die Verenigde State is. En deesdae skrik niks my meer af nie. Minste van alles, sy klein ou katjie. Mooka, Danny, wacht eens oomlik. Ek dink ek ruik 'n kat. Ek sal gou gaan kyk. Kyk daar onder lê hy is aan die slaap. Moet nooit te seker wees nie, Danny, jy kan jou dalk vasloop. Maar hoe sal ek weet? Gaan loop eers 'n slag rondom hom. Dis net wat ek gaan doen. Kijk achter jou, Danny! Hier is my hand, Danny, gryp op! Kom ons maak het ons wegkom, Danny. Die plan het nie gewerk nie. Liewe vriende, ek dink dit is die maklikste manier om die klokkies om die katte se nekke te kry. Hierdie is nie 'n regte vis nie, hoewel dit eg lyk as dit 'n namaaksel met dieselfde reuk, maar dit het 'n verdowingsmiddel in wat 'n kat vir 'n paar minute lank so vas sal laat slaap dat hy niks weet wat om hom aangaan nie. Hy sal net lank genoeg slaap om vir ons tyd te gee om een van hierdie klokkies om sy nek vas te maak. Kijk, Danny, die kat het sowaar in die struik getrap. Dit werk, nou moet ons die klokkie om sy nek gaan. Dink jy nie, ons moet 'n rukkie wag vir ingeval hy dieselfde slenter as gister se kat uithaal? Jy is verniet bekommerd, die middel is baie sterk, daai kat is vas aan die slaap. Maak seker dat die knope styf vas is. Goed. Huh? Wat is dit? Huh? Luister, hoor jy wat ek hoor? Dit is goed dan, dit klink vir my, hy was ook suksesvol.
denk jullie niet ook ons was wonderlijk geweest nie? Jy hou jou vir niet so groot, meneer Danny. Ik zal niet makkelijk jou gesig vergeet toe jy probeer het om een klokke in my kat se nek te sit, terwijl hy intussen vir jou gelê en loer het nie. Hoekom verander ons nie die onderwerp nie? Jy kan gerust vir ons klavier speel, goed dan? Oh, goed dan, as jy daarop aandring. Maar onthou, jy was die een wat gevra daarvoor. Hey, wat zo'n geluid is dit? Hey, wat is het om je nek hangen? Dat is een klokkie van goud. Ik is rijk, ik is rijk, mijn kat het goud gebring. Ik is rijk, ik is rijk, ik is rijk. Wat gaan? Mijn het ook een klokkie aan. Mijn ook. Ik is rijk, ik is rijk. Ik versta niet wat nou aangaan nie. Hoe kom die kat niet meer zijn klokje aan nie? Oh. Hey. Een baie snaakse ding het gebeur. Dit lyk asof al die katte hulle klokkies verloor het. Ek wonder of hulle eienaars het nie afgehaal het. Van watter metaal het julle die klokkies gemaak? Ek is nie helemaal seker nie, maar ek dink het was een geel metaal gewees. Dit was goud. Jy is heeltemal reg, wie jy dan nie. Die katte het nie hulle klokkies verloor nie. Dit was die eienaars wat het afgehaal het. Ek is oortuig daarvan dat hulle baie in hulle noppies is met die goud wat ons vir hulle persent gegee. Jy is helemaal reg, Klaus. Dit was goud en die mense het dit op die maklikste manier gekry. Ach nee, dat was al die moeite wat ons gedoen het helemaal verniet. Moe nie bekommerd wees nie, my lief. Gelukkig is ons kabouters baie intelligenter as wat die katte is. En op die ouwe is ons hulle wegkry. Sê my vriende, wie het die katte hier naartoe gebring? Die goudprospekteerders, nie waar nie. Wel, as ons het recht kry om die mense hier te laat wegtrek, sal die katte natuurlijk saam met hulle gaan. Dit is een wonderlijke theorie, Klaus, maar nou dat hulle eenmaal in hierdie gebied goud gekry het, gaan ons dalk nooit weer van hulle ontsla raak. Jy is recht, Granel, helemaal recht. Ek moet erken, ek het nog nooit daaraan gedink nie. Ek het nou net aan een plan gedink wat miskien kan werk. Wat as ons hulle kan laat glo dat die goud baie ver hier vandaan is? Omtrent so 150 kilometer rivier op. Wat denk julle daarvan? Wat moet ons doen om hulle so te laat dink, Klaus? Hy is nog nie heeltemal seker nie, als reg. Laat ek net so 'n bietjie dink. Ek het die antwoord, my vriende. Ek kan julle verseker dat julle probleme vir eens en vir altyd verby sal wees. 'N kat sal julle nooit weer sien nie. Kyk hier. Hierdie blauwe lijn is die rivier en hier heel wat verder is waar ik die goudmijn ontdek het. Om dit nou een beetje meer te laten lijken na een oude kaart wat hier een delver getekend is, zal ik het zo een klein beetje moet schroeien hier om die rand. Daar zij perfect. Nou rol ik het op en ik zet het in een bottel. Zij, en net zodat daar geen twijfel is dat die kaart na een wonderlijke mijnlijn is, zal ik voor een klontje goud in die bottel gooien. En die bottel toemaken. Al wat ons nou hoef te doen is om het rivier toe te vat, een eentje verder op van waar die mense kampeer. En as ons dit eerst in die water gegooi het, sal die stroom die rest van die werk doen, dier het na hulle toe te vat. Wacht, laat ek jou help, Danny. Boodskap. Dit is goud. Dit is een stuk goud. Hai ouwens, kom kijk wat het ek gekry. Die kaart van een goudmijn. Luister naar mij, luister. Dit is omtrent 100 kilometer verder stroomel. Kijk dit zo, kijk dit, daar sê. Dit is het goud zo, kijk daar. Thank you.
kyk nou net, Danny, my plan het gewerk, ons het dit reg gekry. Ja, dis goed dat jy die bottel gekry het. Die geluk was aan ons kant. Nou kan ons vriende voortaan in vrede leef. Jy's reg, Danny. Ons plan sou deur die mat geval het as geluk nie aan ons kant was nie. Schlitzweit!